Goeie sê, ek groet julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek het so woord gehou wat ek met julle deur die maand se tema is. Julle is die lig van die wêreld. Halleluja. En in 1 Johannes 1 vanaf vers 4 sê dit: In hom was lewe en die lewe was die lig van die mens. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mens. Die Bybel sê in hom was die lewe en die lewe was die lig van die mens. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En in Matteus 5 vanaf vers 14 sê dit vir ons dat ons is die lig van die wêreld. So dit sê vir my, God sê vir ons dat ons is die lig van die wêreld. Halleluja. En as ons gaan lees in Johannes, in 1 Johannes 1 vanaf vers 5 af, sê dit vir ons: en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. God sê ons is die lig van die wêreld. Die woord sê vir ons God is lig. Die woord van God sê vir ons en geen duisternis is in hom nie. Daar is geen duisternis in God nie. God is die lig, daar is geen duisternis in God nie. Die woord sê vir ons in Matteus in dat ons is die lig van die wêreld. En dit sê verder, as ons dan sê ons het gemeenskap met hom en in die duister, en as ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons. So dit sê vir ons dat daar is geen duisternis in God nie. Dit sê vir ons God is die lig. Halleluja. Dit sê vir ons as ons gemeenskap met God het en ons wandel in die duisternis, dan lieg ons, dan het ons nie die waarheid in ons nie. Dit besef ons, dan het ons nie God in ons nie, want God is die waarheid, hy is die weg en die waarheid, hy is die lig. Halleluja. En nou sê dit vir ons in Johannes in, dat dit sê vir ons in Johannes in 1, halleluja, vanaf vers 4 af sê dit vir ons, dat ek het net weer lees vir julle, halleluja. Dit sê vir ons in Johannes 1, vanaf vers 4 af sê dit: en in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mens. Die lig van die mens. En die lig skyn in duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En ons is die lig van die wêreld. En die Bybel sê vir ons dat as ons in die duisternis wandel, dan is die waarheid dan nie in ons nie. En as ons sê ons het gemeenskap met God, as sê ons het 'n relationship met God, as ons sê ons wandel met God, maar as ons selfs bevind in die wêreld in, en ons is besig met die duisternis van die wêreld, dan sê die woord van God dat ons het nie die waarheid van God is nie in ons nie. Hoewel jy jouself sê jy is die lig van die wêreld, maar jy het gemeenskap met die dinge van die wêreld, dan is die waarheid nie in jou nie. Maar nou kom God se woord en die tema is dat ons is die lig van die wêreld, en ek wil vir julle net wys hoe kragtig God se woord is, hoe kragtig God se lig is, hoe kragtig God se woord is, dat dit lewe bring in duisternis. Van die Bybel sê vir ons in 1 Johannes dat daar is lig En die lig het die duisternis oorkom. Maar nou sê die Bybel vir ons in Johannes ook dat daar lig gekom en dit is vir die mens en daai lig bring lewe. En nou sê hier God vir ons dat ons is die lig van die wêreld. So dit sê vir my dat daar in die wêreld in is daar duisternis. Halleluja. En ek wil vir u julle bemoedig, dit maak nie saak in watse omstandighede u uself vind of waar u u vind in hierdie wêreld nie. En as u 'n kind van die wêreld van God is en 'n kind van die lig is, en as God se woord in u wandel in u se hart bly, en as u in die wêreld ingaan en as u in daai duisternis kom, is daar 'n garantie, is daar 'n promise wat God sê dat daai woord wat in u wandel, daai lig wat in u wandel, gaan daai duisternis oorkom. En nou sê dit vir ons dat daai lig het lewe gebring, en as ons weet dat wat in die wêreld aangaan, dit bring dood. Die duisternis bring dood. So dit sê vir my dat die duisternis is aangeheg aan sonde. Halleluja. So daai sonde bring dood. Maar nou sê God vir ons dat ons is die lig van die wêreld en daai lig bring lewe. So as ons in die wêreld gaan, dit maak nie saak wat se duisternis daar is nie, ons sal dit oorkom deur die lig, want daai lig bring lewe. So dit maak nie saak hoe ver jy jouself bevind het al in hierdie wêreld, in hierdie duisternis, in die wêreld se dinge nie, maar as God se woord ingetap het, as God se woord ingetree het, dan bring dit lig en dit openbaar al die duisternis, en dit sal maak dat jy jouself bekeer van jou sondige wêreld af, en dit bring weer lewe in jou lewe in. Dit is wat God se lig doen. Dit bring lewe in die dood. Van sonde is dood. Duisternis is dood. Maar nou kom die lig in en die lig oorheers die duisternis. So God se woord maak sonde dood. Van is God, is Jesus Christus wat ons vry gemaak het van sonde af. Halleluja. En ons kan dankie vir God sê dat hy sy enigste seun gestuur het in hierdie wêreld in. Dat hy gesterf het vir ons sondes. Dat hy lig gebring het. Halleluja. Donker was my hart. Halleluja. Maar u het lig gebring. Halleluja. My hart was hard soos 'n rots. Maar God se woord het dit weer kom sag maak. God se woord het weer lewe gebring. Dit is wat die lig doen. Dit bring lewe, dit maak weer eens laat jy sien wat om jou aangaan. Van sy woord is lig vir my, halleluja. En ek wil vir u julle bemoedig en vir u sê, wanneer daar lig, wanneer daar God se woord in u hart is, is daar lewe om u. En wanneer daar lewe om u is, halleluja, dan gee u weer lewe vir u naaste wat in die wêreld is, wat vasgevange is in duisternis in. Maar u, God gee ons die lig om lewe te bring in die wêreld in. Hoop julle het gaan 'n geseënde naweek het. And God bless. Amen.